Ek is Nikki Lies de Wet en ek is die kaptein van die interskole skuifskietspan. En verduidelik vir ons bietjie die sport en hoe dit werk by interskole. So daar's 'n 3P wat bestaan uit 'n lê-posisie, 'n knielposisie en 'n staanposisie en dan is daar ook die 10 meter wat bestaan uit twee staanposisies wat ons skiet. Dit tel uit 'n totaal van 1000 punte. En skiet julle binne, buite, skiet julle met lig of? Ons skiet binnekant, ons skiet met liggewere. Ons het een pistoolskut en die res is almal mense wat skuts wat met gewere skiet. Maar 'n mens kan ook as 'n buitemuursport met gewere skiet. En hoe is julle gees in die span? Dis regtig, die gees is baie goed. Ons almal is familie met mekaar. Na skietkompetisies kuier ons by mekaar, ons gaan fliek en dis regtig, dis baie great. En het jy 'n boodskap vir jou span? Die boodskap is maar net soos wat ons altyd vir Tygerberg wen, moet ons weer vir Tygerberg wen en sommer verder as gewoonlik. Awesome, baie sterkte. Baie dankie.